Innerlijke genezing. Hoe kan dit verkry word? Op een afstand lijkt mensen baie gelukkig en tevreden met hulself. As ons echter van naderbij kyk, vind ons dat dit niet rechtig die geval is nie. Baie loop rond met diep gewortelde emotionele pijn en zwaar laste. Mense smag na genezing en vrijheid van hierdie dinge, insluitend kinders van God. In die Bijbel zien ons duidelijk dat God ons ook hiervan wil genees en bevry. Die hartseer waarmee mense sukkel, word deur verskeie dinge veroorsaak. Hierdie emotionele spanning verskil van persoon tot persoon. Emotionele probleme is niet net teenwoordig bij een persoon wat slechte ervarings gehad het, of niet ervaar het wat goed is nie, maar ook bij diegene wat door die persoon verontreg het, al kan al emotionele probleme anders wees, of in een mindere mate gevoel word. Daar is verskeie acties wat geneem kan worden om die nodige genezing van innerlijke wonde te vinden, al kan dit een pijnlijke proces wees. God is die bron van volkome genezing, want Hij is die enigste een wat in die diepste deel van jou hart kan werk. Of jy nou die skuldige partij is, of blote buitenstaander is, kan jy ook bijdragen tot die innerlijke genezing van ander, volgens die leiding van God. Sommige van die dingen wat je dan doen, kan ook jou eie genezing helpen. Wat is die meest algemene emotionele probleme waarvoor mensen genezing nodig het? Selfbejammering, ek sal altijd die minste en die laaste wees. Ek is een slagoffer wat nooit ver in die lewe sal gaan nie. Skuldgevoelens en skaamte, ek wonder heeltyd, waarom het ek dit niet anders gedoen nie? Ek isoleer myself gewoonlik van zekere activiteiten en plekken, zowel als van zekere mensen, als gevolg van die slechte dingen wat gebeur het. Gebrek aan selfrespect, ek doen dingen waaroor ander gewoonlik skaam sou wees. Ek sal aanhou om drank te drink, al noem mense my alcoholist. Ek sal aanhou rondslaap, al weet ander daarvan. Woede, agressie en haat, ek sal nooit met respect met een zekere persoon of groep mensen kan praat of iets goeds aan hulle kan doen nie. Ek sal nooit van daardie persoon kan hou nie. Selfhaat, niemand is lief voor mij en gee om voor mij nie, hoe kan ik dan van mijzelf hou, hoekom is ek soos ek is? Lae selfachting, ek is niet belangrijk nie, ek voel minder waardig als ander mensen. Wat ek denk, doen of sê, maak nie rechtig een verskil nie. Ongelukkigheid, ek sukkel om enige vreugde en blijdschap te voel, ek sal nooit weer vrolijk wees nie. Hartseer, my gees in my is gebroken, waarom is my ma van my weggeneem? Vrees, ek is bang om met ander mensen te praat en in hul geselskap te wees. Ek vermy sekere plekke en situasies, want dit laat my gewoonlik ongemakkelijk voel. Verraad, ek wil nooit weer in een verhouding wees nie, ek wil nooit weer met daardie mense wat my mislei het, associeer word nie. Alleenheid en afsondering, niemand wil met my geassocieer word nie, daarom gaan ek selde uit. Ek sit net bij die huis en praat baie min met ander bure, skoolmaats of medewerkers.
Gebrek aan selfvertrouwen, ek sal dit nooit kan doen nie, ek sal 'n gemors daarvan maak. Depressie, ek voel voortdurend neergedruk en moedeloos, dit voel asof 'n donker wolk gedurig oor my hang. Bitterheid, ek is sleg behandel en het baie verloor. Ek weier dus om met daardie persoon te praat of met daardie persoon te communikeer. Angs, ek wil niet sê wat ek denk of die dingen doen wat ek veronderstel is om te doen nie, want ek voel dikwels bang en ongemakkelijk. Verwerping, ek was niet goed genoeg nie, daarom wil ek nie weer probeer nie, uit vrees dat ek weer afgekeer zal worden. Wat is die belangrijkste dingen om te onthouden? Die meeste emotionele problemen wat ervaar wordt, is normaal voor die aanvankelijke tijdperk na die gebeurtenis. Als je voor ongeveer 4 maanden daarna hartseer is oor die dood van jou ma, is dit heeltemal verstaanbaar. Als je voor 3 maanden constante gevoelens van vrees het nadat je met de 4 wapen in jou huis aangehou is dit ook te verwachten. Om 2 jaar na jou ma se dood steeds te treur en 30 maanden na jou huisroof steeds bang te wees, is echter ongewoon. Hierdie situasie sal beslis een of ander vorm van berading verg om deur hierdie emoties te werk. Als je dit niet doen nie, zal dit ongetwijfeld bijna elke area van je leven raak wat betreft die soort dingen wat je doet, wanneer je dit doet en hoe je dit doet. Die dingen wat langdurige innerlijke pijn en seer bij een persoon veroorzaak, zal niet noodwendig diezelfde uitwerking op een ander hê nie. Dit wat een persoon genesing brengt, zal ook niet noodwendig genesing en vrijheid voor een ander persoon brengen nie, al het al bij diezelfde probleem. Dit is omdat mensen verschillende levenservarings, verschillende gezinssituaties, verschillende financiële omstandighede, verschillende persoonlijkheden en verschillende perspectieven op die leven het, wat al onderskeie reacties bepaal. Nie alle dingen wat zeer veroorzaak, vereis al die algemeen aanbevole acties, voordat genesing kan plaasvind nie. Sommige innerlijke wonden kan eerst deur die verloop van tijd heeltemal genees word. Dit is omdat die persoon met verloop van tijd die dingen of die fijner besonderhede vergeet van die dingen wat al emotionele pijn veroorzaak het. Wanneer iemand echter sê, ek sal vergewe, maar ek sal nie vergeet nie, is hij in werkelijkheid vastbesloten om sy genesing te verhinder en te vertraag.